Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met u te wees. Nou ek is een van daai mense wat glo. Wanneer ons as kinders van die Here wat gevul is met die Heilige Gees, wanneer ons in 'n vertrek instap, verander die atmosfeer. Dit moet verander ten goeie, omdat ons gevul is met Heilige Gees. Die woord van die Here sê in Handelinge 1 vers 8 sê, omdat ons gevul is met Heilige Gees, omdat jy gevul word met Heilige Gees, ontvang jy krag. Jy ontvang krag. Nou daai woord krag is 'n baie breë woord. Dit kan baie dinge beteken en impliseer ook. Nou onder andere, wanneer ons in 'n vertrek instap, verander die atmosfeer. Nou, ek wil jou 'n storie vertel. Weet, dit is een van baie. Weet, toe Christene in 'n area ingekom het, het die area verander. Weet, in so 'n plek was Fiji gewees. Het sendeling het ingekom in Fiji en letterlik 'n herlewing het in Fiji gebeur. Hulle praat van amper soos van 94% van Fiji se populasie het tot bekering gekom. En dit het regtig daai land getransformeer, die land het verander. In 'n tydperk waar die hele wêreld in 'n resessie ingegaan het, was Fiji, onder andere en 'n paar ander lande ook, het Fiji 'n positiewe GDP gehad. Hulle het 'n positiewe ekonomiese groei gehad, waar die res van die wêreld 'n negatiewe gehad het. Bloot die feit dat die plek oorheers was met Christene en die krag van die Here het die plek verander, het die ekonomie verander. Hulle het een van die grootste exports geword, waar hulle 'n baie klein eksport met 'n finansiële instansie gehad het, het hulle een van die groteres geword. So, met die blote feit, omdat ons gevul is met Heilige Gees, ontvang ons krag. En ons kan, wanneer ons in 'n vertrek instap, kan ons die atmosfeer verander. Amen. Glo dit en leef dit. Kom ons bid saam. Here, dankie. Ons is gevul met Heilige Gees en daarom het ons krag. En wanneer ons in 'n vertrek instap, verander die atmosfeer. Ons glo dit en ons leef dit. In Jesus naam. Amen.